Pragtige wit blink vloere in my huis, maar hulle bly nie altyd blink of pragtig as ek nie hierdie konkoksie gebruik nie. Jy kan natuurlik gewone seep gebruik, maar as ek dit doen op my blink vloere, dan maak dit gewoonlik watermerke. So ek gaan jou wys hoe om daai probleem op te los. Eerste gaan jy 'n bietjie vloerseep vat van jou keuse en so 'n teelepel van dit in jou watermengsel ingooi. Dan gaan jy 'n bietjie asyn vat, weer eens 'n teelepel. Jou skottelgoedwasseep. En dan gaan jy dit eindig met 'n bietjie eukaliptusolie. Ek hou van eukaliptusolie want dit ruik lekker vars en ek het al hierdie bestanddele in 500 ml water gesit. Meng nou alles saam en dan gaan jy dit in jou spuitbottel ingooi. Hierdie mengsel gebruik ek so elke tweede dag en dit vervang nie my weeklikse moproetine nie, maar dis vir daai tussenin gedeeltes. Jy gaan so 2 tot 3 spuite op jou vloer spuit elke keer in elke area en dan gaan jy net jou platmop gebruik en jou vloer skoonmop. As jy nou klaar jou vloere skoon gemaak het, is jou mopkop seker baie vuil. Ek het 'n nat handdoek hierso en ons gaan hom gebruik om 'n mat oor plat te maak. Matore lyk nie net sleg nie, maar mense kan ook oor dit val. So 'n vinnige wenk is jy vat hierdie nat handdoek en jy gooi hom op die matoor. Hierdie nat handdoek gaan nou daar bly vir 'n paar ure. Ek los hom gewoonlik vir so 3 en dan is jou matoor plat.